Well, vir my is dit baie exciting. Ek kry die geleentheid om die verhoog te deel saam met my Maak My Famous-reeks. Hulle sê so baie en Noor Abrams. Dit is vir my an honor. Honestly, hulle doen die vir jare. En vir my as, dit is maar die begin van my loopbaan. En who knows, miskien is dit 'n geleentheid vir my om my carrière te begin as iemand op die... Ja, in die theater. So, dit is awesome en ek kry die geleentheid om weer die verhoog te deel saam met Dylan 6. Die wenner gemaak my vir my seisoen 2 en 6 van Writers. Dit is vir my nie baie exciting en nou was omdat Cinderella ook 'n rol karakter is. En ja, so ek is baie excited. Ek is Cinderella, sy is baie whimsical, sy is baie sag, sy is die sunshine of the house. En alhoewel sy baie geboelie word deur haar stiefma en haar stiefsisters, sien sy nog altyd die beter kant van die wereld en sy sien nog altyd die beter kant van haar familie. So vir haar is dit net, sy wil nie deel wees van wat hulle doen en van wat daar buite is. En sy wil net sing, sy wil net haar lewe. She just wants to bring light into any place. Cinderella is was so funny. You know, ons gee Cinderella bietjie 'n twist. So we get to interact with the audience as well. So jy gaan nie net sit en kykie, jy gaan sit en interact, jy gaan sit en lag.